Johan, een van ons coaching vriende op die Karnivoor in Keto getuig dat hy hardloop 'n stel trappe uit, letterlik, en hy kon dit nooit voorheen doen nie. Mindset Recap 6 was Sondag aand gewees en dis 'n gewone mindset bootcamp wat op 'n Sondag aand plaasvind en ons het soveel positiewe getuienisse daar gehad. Joanne het getuig hoe haar IBS weg is, cholesterol medikasie kon stop, hoë bloeddruk medikasie kon stop, asma wat sy die medikasie van kon stop in samewerking met haar dokter. En Erik was ook daar gewees, 14 kg af en sy vrou is 11 kg af, Gustav 60 kg af, Tanya energievlakke beter, haar man Bennett ervaar ook baie hoë energievlakke, breinvlak is weg, by haar konsentrasie is beter, baie positief, by Desiree, haar maag is baie beter, en Frans is al 7 kg af. Hy sê vir ons dat sy beltgaatjies is nou op die einde, hy moet nou nuwe beltgaatjies maak. So trots op almal wat daar was en het was baie lekker. Ons het natuurlik nou Woensdag die tweede gedeelte, dit is die herhaling, so hoe 'n mindset recap werk is dis op 'n Sondag aand 7 uur, een keer 'n maand, en dan die Woensdag se gedeelte doen ons 'n herhaling, hersiening, dit is 10 uur van opvoedkundige bootcamp, en hierdie keer gaan ons na die hormonale bootcamp kyk. Ek sien so uit, ek sien so uit om dit aan te bied. Dis nou Woensdagoggend 10 uur. Sien julle daar. WhatsApp my, Karnivoor Keto Word Coaching. Die bootcamps is op Google Meet en jy kan die coaching vriende daar ontmoet en ook by hulle leer. En dan die mindset bootcamps is ook op 'n donderdag aan 6 uur. Ons het hierdie donderdag wat kom mindset episode 30, donderdag aan 6 uur. Die coaching is op WhatsApp video call en jy kan my op jou WhatsApp hê. So belangrik om jou bordfoto's deur te stuur, dat ek kan kyk dat jy die regte grootte porsies eet, sowel as die regte vetpersentasies en ook die regte dinge eet. Ons doen unieke aanpassings volgens jou situasie. WhatsApp my.